kyk hierdie slang hoe sê hierdie pastore moenie vir die mense ehm um, sê hulle moenie die merk vat van die dier nie dit is presies wat gaan gebeur hulle gaan die pelkante hulle gebruik al klaar die kerke die 501c geregistreerde kerke in Amerika al die 501c Non-profit organisasies in Amerika kry direktiw van hulle regering af wat sê wat hulle mag um, sê en wat hulle nie mag sê vir hulle gemeentes nie. So julle kan maar weet hierdie ouens, hierdie hierdie spesifieke ou mannetjie wat hierso staan met sy ou grysse hartjies. Ek kan julle nou vertel vir julle verseker hierdie man kry 'n sak geld om dit nou vir ABC News te vertel. En julle weet ABC News soos al die ander newstasies, die hoof media behoort aan die Talmudiese Jode en hulle is besig om te werk vir die ondergang van al Abraham, Isak en Jakob se nageslagte. So wees maar verseker, hierdie ou lieg wanneer hy sê, "Dis problematies op hierdie kante om vir mense te sê hulle moet hierdie merk vat nie." Nee, he? dis glad nie problematies nie. Dis vir hele problematies want jy lê kry nie reg die boosheid wat jy wil regkry met almal nie. En jy gaan dit nie met almal regkry nie. Da gaan baie mense weier om hierdie merk te vat en hulle sal die poorte van die hemel sien. Die ander sal nie. Ek jammer, julle dit staan in die woord. Ek het dit gisteraand weer gelees. Daar staan spesifiek elkeen wie die dier volg en sy merk neem. Hoe volg jy die dier? Jy glo in hierdie stelsel. Hierdie is die dierse stelsel. Satan is die god vir hierdie wêreld sê die Bybel. So jy glo, jy gaan nie aan een kant en apart en sonder jou afwend sien wel dan vrek ek maar van die honger nie, maar ek gaan nie die merk vat nie. Nee, jy gaan saam met die stelsel. Deur saam met die stelsel te gaan wat jy die stelsels se werk, jy doen enige toets. Dis hoekom ek hy sê, hulle wie die dier volg en sy merk neem, sal saam met die valse profeet en die dier in die proofervuur gesaag gegooi word en almal wie hulle volg. So dis baie belangrik dat jy asseblief vir almal sê om jy, dit is nie kwessie van sommer net hou inspuitingkie nie. Dit is 'n baie baie ernstige saak. Dit is om Jesus te verwerp. Satan, hulle kan ons mos nou almal uitmoor. Hulle wil mos die mense afbring na 250 miljard toe. Of 500 miljoen, ekskuus, hulle wil 500 miljard. Volgens die Bybelse berekeninge met die oorloë en die krom goed wat die aarde gaan tref, ek sal weer daai syfers vir julle stuur. Bly daar min of meer 250 miljard mense oor die hele aarde bly oor. So met ver sterf almal uit wat jy nou sien oor 'n 7 sewe jaar tydperk. Wanneer die uh, Verdrukking begin en die verdrukking is aan sy begin nou met hierdie merk van die dier wat ingebring word. Dis ons grootste teken. Ons almal het gedink die merk van die dier kom eers hier in die middel vir die verdrukking in. Want dit is so ons het verstaan het volgens die Openbaring. Maar die Here gee vir ons, daar's geen reël wat sê Dit hoef eers in die middel nie. Hy kan nou begin sy voorbrand tref. In die middel van die verdrukking gaan hy net al verskil is. Nou vra hulle vir almal mooi, "Ag, vat jou merkie, vat jou inspyutingkie. Ehm um, as jy dit nie vat nie, mag jy nie by hierdie winkel ingaan nie. Mag jy mag nie daar ingaan nie." Maar in die middel van die verdrukking gaan hierdie Antichris opstaan en sy ware klere wys sters in die Bybel. Hy gaan wreed wees. "Haar, jy het nie meer ag, vat die inspyuting nie. Hulle kom eenvoudig, vat jou weg, kap jou kop af." Dit staan in die Bybel. Hulle word onthou so hy gaan baie wredeer wees en ons weet nie hierdie jaar het al die, ons is al 'n jaar terug wat die maskers begin het ons weet nie hoe diep is ons is in hierdie eerste 3 en 'n half jaar nie en die Here gaan die eerste seël oopmaak dan trek die eerste ruiter op die wit perd met 'n boog en dis nie dieselfde ruiter wat in Openbaring hier aan die einde ek dink is 19 kom hy kom Jesus op 'n wit perd af nie dan het hy nie 'n boog in sy hand nie daar staan niks van 'n boog wanneer Jesus kom nie die vals antichris ry soos op 'n wit perd, maar hy het 'n boog sonder 'n pyl. Dit beteken hy het die wapen, maar hy gebruik dit nie. Hy gaan en hy oorwin die wêreld. Hy's dit is hoe wat Satan doen. Satan is 'n draak. Die woord draak gaan doen ondersoek in Hebreëus, beteken om te mesmerize, om iemand absoluut te fasineer. En hierdie man het almal aan sy lippe, almal aan sy lippe, hy fasineer wanneer sy mond oop gaan. Donald Trump was so 'n persoon of is so 'n persoon. Hy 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 mense glo in hom en hy het die vermoë om almal te oortuig. En jy moet baie versigtig wees. Donald Trump is op die punt nou om 'n groot comeback te maak en hy al klaar gesê vir die mense, "Vaar die merk, vaar die vaar vir die, die insigting noem hy dit. Dit is eintlik van die merk, van die merk, van die merk." Asseblief, julle, ons het dit al so 1000 keer gesê, "Jy gaan doen jou eie navorsing. Daai ding verander jou DNA." jou DNA is God se boek wat hy in jou liggaam geskryf het. Jy kan nie daai DNA net laat verander nie. Jy gaan nie dieselfde wese wees nie. Al die mense kry redding. Almal kry redding tot wanneer die bakke uitgegiet word, né? Onthou die trompete en die bakke oor vreel mekaar. Daar's geklop van hulle wat baie dieselfde eienskappe het. Vreels mm -hmm. uh, bakke en trompete. Maar wanneer Jesus aan die einde, hy sê heel tot die mense gaan om vloek, die mense gaan om vloek, die mense gaan om vloek vir al hierdie pyn en lyding wat oor die aarde kom. En hulle gaan maar baie gou gered word tussen hierdie vloekerydeer. En dan reg op die einde, want in die laastes op 'n vloek gaan hier dan nog laastes inkom en gered word vir hemel toe gaan. By verre gaan die meeste al toe, die Bybel sê so. Bybel sê klein en noue souport in die ewige lewe en min vind dit. En hy sê baie gaan probeer om op hulle eie maniere maar in te gaan en Lukas maar, dan gaan hulle aan slag nie. So jy kan nie op 'n ander manier ingaan nie. Jy moet deur Jesus gaan. Hy is die weg en die waarheid en die lewe. Jy kan nie deur Jesus gaan deur jou eie Jesus reeltjies op te maak nie. Jy moet Jesus wat in die Bybel vir jou uitdruklik uitspel, wat jy moet doen, hoe jy moet lewe. Jy moet daai dinge nakom. Ek sal weer daai lys goed ook vir julle stuur. Ek het dit vir julle gestuur al. Ek sal dit weer stuur vandag en ek wil die sterfde getalle wys van die 7000, ag, van die 7 jaar van drukking. Hoe sterf die mense uit? Laat jy kan sien die meeste mense wat jy om jou sien gaan oor sewe jaar iemand daar wees. Nie. So in daai tyd skop af, julle wat die merk van die dier het begin, daar's geen manier wat jy daaroor kan twyfel nie. Uh die koop en verkoop het begin. Hulle probeer nou sê maar is nog nie, daar's nie wette wat dit afdwing nie, my heerlikheid. Die mense staan klaar, hulle sê klaar vir jou, sê nie, die masker draer mag hier in die winkel ingaan nie. Dit was die grootste teken met watter enige aap kon wou gehad het. Jy hoef net 'n aap te wees om dit te kan verstaan. Net 'n hele net 'n aap, nie as 'n mens nie. Maar nou as die mense erger as ape, hulle ignoreer hierdie tekens. Wat duideliker wil jy hê? Die dam se hele wal is al oopgekraak, die water spoel daardeur teen die hemse, maar jy sê ag, die damwal kraakie is eintlik niks. Luister as die damwale kraak kry, is alles onder dit in die moeilikheid, want gewoonlik die die hele ding breek. So die damwal is besig om te bars. Maar die mense wil dit nie raak sien nie. Hoekom sien hulle dit nie raak nie? Hulle daar's 'n antwoord. 2 Tessalonisense 2 sê hulle sien dit nie raak nie want hulle het Jesus nooit regtig liefgehad nie. Jy kan Jesus net lief hê as jy hom leer ken. Julle hierdie is uiters belangrik. Jy moet Jesus leer ken om hom lief te kan hê. Jy kan nie iets lief hê wat jy nie van weet nie. En 2 Tesdusiense 2 sê, hulle gaan hierdie leuns, hierdie leuns van die dier. Hulle gaan die dierstelsel volg, die elektronika, die cryptocurrency. Hulle gaan sê, ag mens moet nou lekkerder. Dis alles beter. Moenie daai cryptocurrency koop nie, jy koop in die dier in. Hulle kan net jou nommertjie afskaak, dan kan nie jy nie eens jou geldjie trek nie. Moenie sê in die, in die in die hele internet word beheer. Oubslief, die D-Wave computers is in beheer van alles. En ehm um, Al hierdie goed gaan deur deur die artificial intelligence beheer word. Wil jy vir my sê jou cryptocurrency geldjies gaan veilig wees? En hierdie dier gaan nie beheer oor jou geldjies sê nie. Ag asseblief, jy het nie 'n skalkies nie. Daai cryptocurrency is 1e en nulles. Ek gaan kyk op 'n rekenaar. Alles eenetjies en nulletjies. En as daai mesin besluit hy sit daai ding afkry, jy nie, is meer een enkele eenetjie of 'n een nulletjie. Hy doen uit daai rekenaarstelsels, internet af is nie. So as jy nie die dier se merk het nie, gaan hulle vir jou eenvoudig sê, "Sorry, jy kan nie handel dryf nie." Jy kan nie met kripto currency by internet werk sonder dat jy die 'n uh, robot in jou liggaam het nie van die G5 wil moet hê die robot binne in jou liggaam kontak maak. Nou kan hy nie want jy het nog, jy nog nie soggie ingespyuit met robotte nie. So daai green card wat hulle op die oopblad gebruik is net 'n decoy want hulle laat jou voel ags maar nie soos ek 'n green card het en maar net jou groen kaart kry wat jy wys. Hy het 'n chippy in of wat ook al die groen kaart te gaan in hè. He. Dit gaan nie veel oor die groen kaart die man hulle speel met ons tot ons het so stupid geraak al. Hala, sê vir die mense, er is die green card wat belangrik is? Dit green card is dit is niks. Dit gaan oor daai inspuiting. Satan wil hê jy moet vir Jesus wys, jy volg die dier. Jy plaas jou vertroue in hom en in sy stelsel en nie in Jesus in die Gees nie. Lewe na die Gees en jy sal vir ewig lewe. Lewe na die vlees en jy sal verseker sterwe, staan in die Bybel. Satan wil hê jy moet hierdie hele lewe na die gees van Jesus wat sê wie eens aan kant word maar vervolg of word jy onthoof alles terwille van my want jy gaan ewige lewe kry so in die gees mense wat dit nie glo nie hulle wil die vleis beskerm hierdie liggaam hulle wil terwille van die liggaam liewer die dier aanhou volg dat hulle kan aanhou lewe myjene waar is die mense van 100 jaar terug hulle is almal gaan hulle is dood hier en daar is eenetjie wat nog wat nog aan die gang is sterk as wat nog leef Mense sterf. Hulle leef nie so lank nie. En glo my, 'n 100 jaartjies is niks. 100 jaar terug was hier nie eens vliegtye die mense. Hier was niks. Dit het alles gebeur in 'n kort oomblik. Ekskuus vir die lang boodskap, maar ek moet vir julle hierdie ding baie baie te pertinens stel. Ons staan voor 'n keuse nou, hemel of hel. Jy kies hemel of hel waar jy nou is. En dis gaan ek na die gees lewe of gaan ek maar uit vrees en lafhartigheid gaan kyk in Openbaring die lafhartiges gaan hel toe. En toe ek trek vir die Here vra hom vir my te verduidelik wat gaan aan hoekom sal hulle lafhartige mense in die hel gooi? Toe sê hy vir my want by die kruis het die disippels my ook verlaat en weghardloop. En so sal jy hulle onderdruk ook net my verby verloën. En Satan wil hê jy moet Jesus net verloën. Hy sal jou oomblikke daarna doodmaak solank hy jou net kan kry om Jesus eers te verloën want vir jou lewe voel hy niks hy wil hê jy moet hel toe gaan want hy wil God spyt omdat hy baie goed weet wat sy voorland is en hy lieg vir die mense en sê vir hulle gaan 'n intergalaktiek oorlog wees teen Jesus in die stupid sataniste en die bobiane, mense wat bobiane regtig op bobiane geword het as gevolg van 2 Tesalonisense 2 wat hulle nooit Jesus in belang gestel het nie, hy is die skepper, maar het nooit aan hom belang gestel en goed nie. Nou raak hulle so simpel en stupid van Satan kan met hulle koppies doen net wat hy wil. En hy vat hy breins oor en hy vervoeter dit so en hulle dink hulle is vreeslik slim en hulle eie o kykers hulle nie speel kyk hom flikker daai oë geskoon so lief is hulle vir hulle self. Ek moenie dink ek maak dit op nie. Dit staan in die Bybel, staan in die laaste dae dat die mense lief word vir hulle self. They'll be lovers of themselves and lovers of money. Dis alles vleesgoed. Julle is alles vleesgoed. Dis alles, vlees alles goed wat gaan vergaan. Al wat vir ewig staan is Jesus. Jy kan nie net skielik vandag besluit ek gaan nou in die gees lewe nie. Hoe? Prys my. Kom lewe 'n bietjie vir my in die Gees. Wat ek sien, hoe doen die mens dit? <laughs> jy kan nie in die Gees lewe as jy nog in jou liggaam is nie behalwe as Jesus Christus jou liggaam oorneem. Dan begin jy in die Gees lewe. Dan begin jy die vlees oortref. Jy begin buite jou liggaam. Ek kan dit nie vir verduidelik nie. Dis iets wat jy in jou Gees ervaar. Dis is jou liggaam maak nie meer saak. Nie. Jy dink ag, as so 'n bus my nou hier tref, wat dit my maar tref sê ek nou moet sterf of ek maar sterf. Jy gee glad nie meer om vir jou liggaam nie want jy kom agter. En ek bedoel nie jy wil sommer nou sommer net selfmoord pleeg nie. Ek bedoel nie jou liggaam sterf, julle. Jy gaan letterlik dood, jy word wedergebore, jy kry Jesus se Heilige Gees in jou. Jy word 'n ander mens. Hier binne in jou. Jy sien uit, dis wat Paulus sê. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Wat is dit vandag, Dinsdag? Excuse, ek skús ek hier hele Sondag preek op 'n Dinsdag. Ek hoop julle ehm um, neem nie aanstoot nie want o, tog praat van Jesus en dan die mense tog so aanstoot neem. Praat van God, dan lyk like almal dit want elkeen het sy eie God. So wil hulle probeer op hierdie nou weg in te gaan na die ewige lewe en ongelukkig daar gestaan net een weg, een waarheid, een lewe in dus Jesus Christus. En as jy geniteerd raak om met mense jou probeer leer oor Jesus, oh, moet jy verseker weet 2 Tesalodie 10 dít is dit moet jy oor en oor en oor en oor lees van daai skille plak dak oor jou oë. Hulle sit dük. Jy kan nie deur dit sien nie. Al wat jy kan sien is jou eie kopie wat terug weer speel in daai skille vas. Jou eie gedagtes wat jou vlou. Moenie dat dit gebeur nie. 'n Liefdesverhouding met Jesus maak jou oë oop en dit laat jou jou en jou broer en jou suster wat almal in Jesus is, alles presies dieselfde sien. Ons net hier gees vir die waarheid in uh, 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 kyk wêreldwyd is ba soveel mense wat nou tot die waarheid kom. En almal is dit eens. Hulle praat al dieselfde goed, hulle taal. Wêreldwyd. Kom aan, hoe kan dit moontlik wees? Daar's dan iets oor 'n paar duisend, is oor die 10000 verskillende kerk denominasies. Hoe kan so baie mense ewe skielik nou begin saamstem en die regte goed sien? Want God het gesê, allerhoogste God Jesus Christus het gesê in die laaste dae sal ek by Gees oor alle mense uitstort ons om in gees en waarheid aanbid. Die waarheid is daai selfte, 'n uh, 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 wete wat binne in ons is, dieselfde geesgeleide ehm uh, geestelike kennis wil ek sê. Ek wil amper nie eens dit kennis noem nie, want ek is bang dit klink intellektueel. Ons dink nie met ons breine nie. Ons leef met ons harte. Ons leef uit Jesus. Ons lewe uit liefde vir Jesus, saam met Jesus, vir Jesus, alles vir Jesus. Dit verander jou lewe. Ag my broer en susters, jy is nou geïrriteerd van my gesprek, sorry. Maar ek wens net jy kan inkom ook so in Jesus in en net weet Jesus is alles. Hy bring genesing. En asseblief, wanneer jy dink as jy sonde in jou lewe het, hy wil jou nie aanvaar nie. Hy sê dit gekom vir die siekes, nie vir die gesondes nie. Kom na my toe, sus, jy is vermoeid en belas. Belas met wat? Belas met waar gaan ek petrol geld kry môre? Nee, belas met sonde. Hy sê kom net soos ek is, ek sal jou rus gee. Jesus is die een wat alles verander. Hy verander alles vir almal, net hy kan. Seëne dag vir julle. Ek gaan nooit ophou nie, want ek kan nie ophou praat oor Jesus nie. Seëne dag. Baie Jesus liefde vir julle.